Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se saamwees. Dink sommer so vir 'n oomblik, onthou jy daardie eerste liefdesbriefie wat dalk vir jou so aangestuur was in die klas? Ja, of dink dalk aan jou eerste groot liefde. Of dink sommer net hoe daardie persoon jou laat voel, vir wie jy baie lief is. Vir die een persoon vir wie jy onvoorwaardelik lief is. En om te weet dat die persoon ook jou onvoorwaardelik liefhet. Ja, hoe laat dit jou voel? Ek blaai so my Bybel na Deuteronomium 32 vers 10. En dan sê dit vir ons so iets van God se liefde vir sy volk. Mag jy dit dalk hoor vandag? Dalk is dit iets wat jy moet hoor. Die Here het sy volk omhels, hom vertroetel en versorg soos die appel van sy oog. Kom ons bid saam. Here ons Here, dankie dat U ons liefhet. Dankie dat ons mag weet dat U ons liefhet, ons vertroetel en ons versorg soos die appel van die oog. Amen. Mag jy vandag geliefd voel en mag jy vandag ook net ervaar hoe groot God se liefde vir jou is. Mooi bly.